Broers en susters, baie welkom vanmôre. Is baie lekker om almal van julle te sien. Ek hoop julle het 'n mooi week gehad en ek bid ook dat die week wat voorlê vir julle baie mooi en baie geseën sal wees, maar dat ons ook vanmôre krag sal kry vir die week wat voorlê. Ons driemaal heilige God en Hemelvader, ons begin vanmôre hierdie erediens deur ons hande na U toe op te steek. Ja, Here, en te bely ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Here, ons wil vanmôre in hierdie uitroep medebroers en susters aan U kom opdra. Here, ons wil in gebed voor U kom buig as gemeente saam, as broers en susters saam. Here, ons kan net vanmôre kom en vra wees met elkeen van hulle. Ons kom lê hulle voor U neer, Here, as broers en susters in Christus. Amen. Broers en susters, die Here groet u vanmôre en hy sê vir u genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur die liefde van ons Here Jesus Christus en deur die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Kom ons begin vanmôre met 'n pragtige lied, lied 196, kom ons staan en dan sing ons daarvan vers 1 en vers 3. Lied 196, vers 1 en vers 3, kom ons staan en dan sing ons dit hartlik saam. Broers en susters, ek wil graag die wet van die Here vanmôre vir ons lees uit die wysheidsliteratuur uit. Ons ken die gedeelte wat ons saam lees uit Eksodus 20 uit en Deuteronomium 5 uit, ken ons baie goed. En ons ken die gedeelte in Matteus, die samenvatting, goed. Maar dwars deur die woord van die Here leer ons ook die wet van die Here ken. En in ons prediking vanmôre speel dit ook 'n rol. En daarom het ek 'n paar gedeeltes uit Spreuke uitgehaal en ook 'n paar gedeeltes uit Prediker uit. Uit Psalms uit om vanmôre die wet van die Here vir u te lees. En ek wil vra, luister vanmôre op nuut na die 10 gebooie van die Here. Die eerste gebod sê: wysheid begin met die dien van die Here. Wie die Heilige ken, het werklik insig. Vertrou volkome op die Here. Moenie op jou eie insig te staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Die naam van die Here is 'n sterk vesting. Die regverdige vind daar skuilings. 4. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. 5de gebod. Wees gehoorsaam aan jou vader en jou moeder. Jy is hulle kind en moet hulle nie verag as hulle oud word nie. 6de gebod. Moenie 'n weldaad weerhou van iemand aan wie dit toekom nie, terwyl dit in jou mag is om dit te bewys nie. 7. Jy het tog self 'n vrou. Jy het tog self 'n put met water. Drink die strome uit jou eie fontein. 8. Kos wat oneerlik verkry is, smaak miskien goed, maar agterna sal jy klippe kou. 9. 'n knopkierie, 'n swaard, 'n skerp pyl, so is 'n mens wat vals teen sy naaste getuig. 10. Here, moet my nie arm maak of ryk maak nie. Gee my net die kos wat ek nodig het, sodat ek nie te veel het
en u verloon en sê wie is die Here nie. En sodat ek nie arm word en steel en my God se naam oneer aandoen nie. Geen nou 'n paar oomblikke van stil gebed. O Heer, u wet vra al ons liefde vir u ons God en Heer en liefde vir ons naaste. Dis wat u woord ons leer. Here, ons ken hierdie woorde so goed. Ons ken hierdie lied so goed en ons ken die wet so goed. Maar Here, as ons dit nie leef nie, is dit net woorde op papier. Here, as die woord nie inslag vind in ons hart nie en neerslag vind in ons lewe nie, is dit net niks anders en niks meer werd as net woorde nie. En daarom bid ons vanmôre dat u wet in ons sal lewe kry. Want Here, dit vra al ons liefde vir u en dit vra al ons liefde vir ons naaste. Mag hierdie liefde asseblief in ons brand. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Terwyl ons so sit, kom ons sing lied 235, die eerste vers. Ons skriflesing vanmôre kom uit die boek 1 Korintiërs. 1 Korintiërs hoofstuk 4 vanaf vers 9 en is op bladsy 219 in my Bybel. 1 Korintiërs hoofstuk 4 vanaf vers 9 en is op bladsy 219 in my Bybel. Kom ons bid saam. Ons driemaal heilige God en Hemelvader, Here, hoe wonderlik is dit vanmôre om die woord te kan oopmaak en met verwagting daarna te kan uitsien. Ja, Here, ons het vanmôre begin met die afkondigings. Dit wat in ons gemeente gebeur, dit wat aan die gang is, Here. Here, om afkondigings te hê en in 'n oggend as gemeente saam daarna te kan luister, is 'n wonderlike voorreg. Want Here, dit is die hartklop van die kerk. Ons kom op 'n Sondag by mekaar, Here, om deur die woord versterk te word, om deur die woord bemoedig te word, maar Here, ook om deur die woord aangespreek te word. En Here, dit is dan wanneer u woord, wanneer ons hier uitstap, moet hande en voete kry en moet lewend word. En Here, dit is waarom ons vanmôre ook die voorreg het om die afkondigings te kon hoor. Die lewe in ons gemeente. En Here, Saterdag wat voorlê, is een van die groot hartklop momente in ons kerk, ons bazaar. En dankie Here dat u hartklop vir 'n wêreld daar buite, mense se harte laat klop het. Dankie Here dat u mense se harte laat klop het in die betrokkenheid by die bazaar, in die bydrae vir die bazaar. Maar Here, ons wil vra dat hierdie hartklop ook Saterdag sterk sal klop, dat ons as gemeente by mekaar sal kom en u genade sal vier. Here, ons het nodig om fees te vier. Want in baie van ons lewens is daar nie baie om te vier nie. In baie van ons lewens is daar kommer wat heers. Rou, seer. En daarom wil ons kom, Here, om ook U te loof en prys. En daarom dra ons Saterdag se bazaar aan U op. Ons wil vra, maak dit 'n geseënde bazaar, dat ons ook vreugde saam kan beleef in U grootheid en U almag. Dankie vir elkeen se betrokkenheid, Here. Maar Here, nou kom vra ons ook, dat U asseblief U woord vir ons sal oopbreek. Here, dat U U genade oor ons sal uitstort, en dat U woord in en deur ons sal vloei. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.
Ons skriflesing vir môre 1 Korintiërs hoofstuk 4 vanaf vers 9. Paulus is aan die woord en hy sê die volgende. Hy skryf aan die gemeente in Korinthe en hy sê dit lyk vir my God het aan ons die apostels die laaste plek in die ry gegee asof ons mense is wat tot die dood in die arena veroordeel is. Ons het die skouspel geword vir die wêreld, vir engele sowel as vir mense. Ons is dwaas ter wille van Christus. Julle is verstandig in Christus. Ons is swak, julle is sterk. Julle geniet aansien, ons word verag. Tot op hierdie oomblik ly ons honger en dors. Ons is armoedig aangetrek en word mishandel. Ons swerf rond en werk hard met ons eie hande. Ons word uitgeskel en ons antwoord met seënwense. Ons word vervolg en ons verdra dit. Ons word beledig en ons bly vriendelik. Ons het die uitvaagsels van die wêreld, die skuim van die samelewing geword en dit is nou nog so. Hierdie dinge skryf ek nie om julle skaam te maak nie, maar om julle as my geliefde kinders tereg te wys. Want al sou julle ook duisende leermeesters in Christus hê, baie vaders het julle nie. Deur die verkondiging van die evangelie is ek in Christus julle vader. Daarom spoor ek julle aan. Volg my voorbeeld. Ons skriflesing vir môre, broers en susters, sover, en as ek hierdie gedeelte lees, voel dit amper asof daar 'n steek in my hart kom. Is een van die min gedeeltes in die Bybel waar Paulus kom en sy hart so oopbreek voor 'n gemeente. Paulus is gewoonlik iemand wat in geloof kom en eintlik as 'n sterk gelowige vorendag kom. Hy kom en hy wys dat hy sterk in Christus is en eintlik praat hy nooit baie van sy ontberings nie. Maar hier praat hy van die prys om Christus te volg. En ek weet nie of dit agtergekom nie, maar Paulus gebruik 'n uitdrukking hier wat ons vandag gebruik en ons dink baie oorspronklik is. Paulus sê, ons het heel agter in die ry gestaan. Ons sê baie keer, ek het agter in die ry gestaan toe dit in die talent gekom het van sing en sovoorts. En dan kom Paulus en hy sê ook vir hulle so bietjie sarkasties. Onthou, dit klink baie sleg as Paulus met die gemeente praat. Hy sê, ons is dwaas en julle is verstandig. Hy sê dit so bietjie sarkasties vir die gemeente in Korinthe. En dan sê hy, ons is swak die apostels en julle is sterk, want so die evangelie verdraai geword. Mense het nie meer die evangelie ernstig opgeneem nie. Mense het nie meer die evangelie in hulle harte ingedring en hulle lewe laat leef nie. Mense, in Paulus se tyd al, broers en susters, net soos vandag, het die evangelie gebruik tot gewin van hulle self en wou nie meer dat die evangelie in hulle harte inkom en die evangelie leef nie. Want jy sien, wanneer jy die evangelie leef, kos dit jou iets. Wanneer jy Christus Jesus navolg, broers en susters, kom daardie navolging teen 'n prys. En Paulus vra vir die gemeente in Korinthe, is julle bereid om daai prys te betaal? Of wil julle net die mooi, die heuning van die evangelie in julle monde laat druk? Wil julle net altyd die mooi boodskappe hoor? Wil julle altyd net die goeie hoor? En dan vra Paulus 'n vraag. Hy maak eintlik 'n stelling. En dit is vanmôre waaroor hierdie preek gaan. Die stelling wat hy maak is, volg my voorbeeld. Ek wil 'n storie vertel en dalk ken jy die storie. Dit is my een van die mooiste stories en dis die storie wat ek vanmôre weer wil gaan. Ek het nie vanmôre eksperimente wat ek doen nie, broers en susters, en ek het nie snaakse video's wat ek wys nie. My gebed is vanmôre dat die suiwer evangelie genoeg is vir oggend om soos 'n mes in jou en my hart in te sny. En ook vir elke kind vanmôre, vir elke volwassene, dink ek is die evangelie so duidelik vanmôre dat ons nie ander illustrasies nodig het as net die woord van God nie. Daar's 'n pragtige storieetjie van 'n seentjie wat een keer by 'n winkel aankom. Nou dit was in die dae gewees toe jy nog 'n tiki box gekry het. Nou baie van die kinders weet nie wat 'n tiki box is nie. Maar dis 'n telefoon lank voor selfone waar jy geld ingegooi het en dan kon jy bel.
En so kom die seentjie by die winkeleienaar en daar's 'n tikieboks en hy vra vir die oom of kan hy hom gou gebruik en die winkeleienaar sê dis reg en hy staan so eentjie weg en hy luister na die gesprek so onoplettend lyk dit amper na wat die seentjie besig is om te sê en die seentjie vat die gehoorstuk en hy gooi die geldjie in en hy lei die nommer en die winkeleienaar staan so eentjie weg. En die seentjie begin praat en die winkeleienaar hoor, daar's 'n tannie wat antwoord aan die ander kant. En die seentjie sê toe vir die tannie: "Tannie, ek wil by tannie hoor. Ek is op soek na 'n werkie. Kan ek asseblief tannie se gras sny?" En hy hoor toe die winkeleienaar die tannie se stem aan die ander kant wat sê: "My seun, baie dankie dat jy aanbied en jy bereid is, maar ek het klaar iemand wat my gras vir my sny." En die seentjie sê toe: "Tannie, maar ek is baie desperaat. Ek sal die helfte van die prys vra van die ander ouetjie wat tannie se gras sny." En die tannie sê toe vir hom: "Jou seun, ek wil jou baie graag help, maar ek is regtig tevrede met die ouetjie wat my gras sny." En die ouetjie sê weer vir die tannie: "Maar tannie, ek is bereid om tannie se oprit ook te hark en ek is bereid om die blare bymekaar te maak." En die tannie sê vir hom: "My seun, ek is regtig jammer, maar ek is regtig tevrede met die ouetjie wat my tuinwerk doen." Maar die seentjie sê toe vir die tannie: "Baie dankie," en hy sit toe die telefoon neer. En die winkeleienaar wat die gesprek gehoor het, draai toe na die seentjie toe en hy sê vir die seentjie: "Jong man, ek is beïndruk met jou dryfkrag. Wil jy nie asseblief vir my kom werk nie?" En die seentjie kry so glimlag op sy gesig en hy sê: "Nee, baie dankie, oom." En die winkeleienaar sê vir hom: "Maar jong man, ek het nou net gehoor, hoe smeek jy die tannie vir 'n werk? Is jy nie desperaat nie?" Hy sê met so skamerige glimlag, hy sê: "Oom, die eintlike ding is dit. Ek werk al reeds vir die tannie. Ek is die een wat haar gras sny op hierdie stadium. Ek het net gebel om seker te maak dat my werk op standaard is. Ek het net gebel om seker te maak dat ek goeie werk lewer vir haar." Broers en susters, in 1 Korintiërs 4 vers 16 sê Paulus die volgende. Hy sê: "Volg my voorbeeld." Hy praat met die gelowiges in Korinthe en dan sê hy vir hulle: "Volg my voorbeeld." En toe ek hierdie woorde lees, het ek vir myself gevra, het ek met myself begin wonder en worstel hierdie week: kan ek vir mense sê, "Volg my voorbeeld"? Kan ek vanmôre voor u staan in geloof en in sekerheid sê, "Volg my voorbeeld"? En in ander woorde, as ek dit meer direk wil vra, wil ek die vraag vra: watter voorbeeld stel ek? Watter voorbeeld, broers en susters, in die lewe deur my optrede stel ek vir my vrou? Stel jy vir jou man? Watter voorbeeld stel ek vir my kinders? Watter voorbeeld stel ek vir die mense vir wie ek werk, saam met wie ek werk en vir wie ek werk gee? Watter voorbeeld stel ek vir my vriende? Want Paulus sê 'n interessante ding en ons het dit nie vanmôre gelees nie. Hy sê in hoofstuk 4 vers 4 sê hy die volgende: "Daar is niks waaroor my gewete my aankla nie. Dit is die Here wat my beoordeel." En daarom is die preek vanmôre eenvoudig. En al vraag wat vanmôre in jou hart moet brand as jy hier uitstap, al vraag wat vanmôre in jou gedagtes ingeets moet word, al vraag wat ek wil hê jy mee vanmôre hier moet uitstap, is die vraag: kan ek vir mense sê, "Volg my voorbeeld"? Sal jy tevrede wees as jou kinders jou voorbeeld volg? Nie net maak soos jy sê nie, maar as jou kinders maak soos jy maak. Ook daar waar jy alleen is. Ook daar waar hulle jou nie sien nie. En dit is wat Paulus hieroor praat. Dit is die uitdaging, dit is die boodskap wat hy na die gemeente in Kolossense toe bring, in Kolosse. Ag, in Korintiërs, in Korinte. Die vraag: gemeente, kan julle vir die wêreld sê, "Volg my voorbeeld"? En dan is daar 4 aspekte wat Paulus vanmôre aanraak. Hy vra vir hulle indirek: kan jy sê, "Volg my voorbeeld" in die manier waarop ek praat? Gaan hy nou wys waar dit staan in hierdie gedeelte. Tweedens: kan jy sê, "Volg my voorbeeld" in hoe ek optree? Derdens: kan jy sê, "Volg my voorbeeld" in die manier waarop ek liefde uitleef? En vier: kan jy sê, "Volg my voorbeeld" in geloof?
En daarom begin ons sommer môre onmiddellik met die eerste een. Kan jy sê, volg my voorbeeld in die manier waarop ek praat? Hoor wat sê Paulus. Hy sê in 1 Korintiërs 4, hier in vers 12, hy sê, ons word uitgeskel en ons antwoord met seënwense. Ons word uitgeskel, maar ons antwoord met seënwense. Ek wil vir jou aanhaling lees. Dis 'n Engelse aanhaling. Speak to people in a way that if they die the next day, you'd be satisfied with the last thing you said to them. Broers en susters, leef jy jou lewe met hierdie beginsel? Hoor weer wat sê Paulus. Hy sê, ons word uitgeskel en ons antwoord mense met seënwense. En die aanhaling wat ek nou gelees het is, praat so met mense, dat as hulle môre sterf, jy tevrede sal wees met die laaste ding wat jy vir hulle gesê het. Is dit hoe jy jou lewe leef? Is dit hoe jy die grootste gawe, maar ook die grootste gevaar wat die Here vir jou gegee het, die magtigste instrument wat die Here aan die mens gegee het, gebruik, en dis die tong? Hoe gebruik jy jou woorde? Hoe praat jy met mense? Ons is baie vinnig om die vinger te wys na ander. Maar hoeveel keer doen ons introspeksie? Hoeveel keer steek ons hand in eie boesem wanneer ons kyk na ons praat? Want jy weet, as ek hierdie gedeelte lees van Paulus, wens ek eintlik uit daar gestop om te sê, ons word uitgeskel. En ek wens eintlik uit gesê, ons word uitgeskel, maar ons het elke keer 'n beter comeback. Ek wens eintlik Paulus het gesê, ons word uitgeskel, maar deur die genade van die Here kan ek elke keer iets slegters terugsê vir die ander een. Is dit wat die woord vir die Here vir ons sê? Sê die woord van die Here vir ons dat ons moet kwaad met kwaad vergeld. Want ek het 'n paar teksgedeeltes vanmôre gaan opsoek en ek wil dit vir u lees. En dis waarom ons die wet van die Here ook uit die wysheidsliteratuur uit gedoen het, uit Spreuke en uit Psalms uit. Want hoor wat sê die woord van die Here oor hoe gebruik gelowiges hulle tong? Want die vraag is, kan jy sê, volg my voorbeeld in die manier waarop ek praat? Spreuke 15 vers 1 sê, 'n sagte antwoord laat woede bedaar. 'n krenkende antwoord laat woede opvlam. Spreuke 15 vers 4 sê, kalmerende woorde bring lewe. Skynheilige woorde breek mense af. Spreuke 12 vers 18 sê, praat sonder dink kan soos dolksteke wees. Wyse mense bring genesing met wat hulle sê. Praat sonder dink kan soos dolksteke wees. Wyse mense bring genesing met wat hulle sê. Knees jou woorde of genees jou woorde. Ek luister nou die dag na 'n aanbieding of 'n video op YouTube waar iemand praat, baie wyse ou, dis 'n psigiater. En hy praat met iemand en hy sê vir hulle, ons gedagtes en toets jieself daaraan, ons mense se breine is soos aan die een kant velcro en aan die ander kant teflon. Hy sê ons mense se gedagtes werk wanneer dit by woorde veral kom, werk dit soos velcro en teflon. Hy sê aan die een kant is ons breine gekondisioneer soos teflon. Nou, jy ken teflon, dis daai goed waarmee panne uitgevoer word, dat as jy iets daarop maak, dan wys hulle altyd in die advertensie, hy maak so maklik skoon, jy blaas hom so af. So as hy iets op is, sit dit nie vas nie, dit gly net af. En hulle sê, mense se breine is gekondisioneer soos teflon vir positiewe bydraes. As iemand jou 'n kompliment gee, as 10 mense jou komplimente gee, as 100 mense jou komplimente gee, is dit soos teflon, dit vloei net so van jou af. Maar wanneer een mens vir jou kritiek gee, een mens iets sleg sê vir jou, is dit soos velcro. Jy ken almal velcro, dis daai klitsgras. Dit stiek. En dis waarom die Here vir ons sê, hoe gebruik jy jou woorde? Want jou woorde is soos velcro in mense se lewens. En ek gaan nie vanmôre diep op my eie lewe ingaan nie, broers en susters.
Want baie van die issues waarmee ek sukkel in my lewe is as gevolg van die woorde wat mense vir my gesê het. Baie dinge waarmee ek vandag worstel en gaan toets het in jou lewe is wat ander mense vir jou gesê het. En dis die goed waaroor ons hang-ups ontwikkel in die lewe, selfbeeldprobleme, trust issues. En ons is vinnig om hierdie goed in ons eie lewe te identifiseer, maar het jy al vir jouself gevra, hoeveel letsels het jy al met jou mond in ander mense se lewens gelos? En daarom sê Paulus, ons word uitgeskel, maar ons antwoord met seënwense. Is jy trots op die manier waarop jy praat? Is dit vir jou belangrik hoe jy iets vir iemand sê? Jy weet, ek dink ek het al die story vertel, en ek dink dis in almal se beroepe so. Maak nie saak in watter beroep jy staan nie. Ek praat maar uit my beroep uit 'n predikant uit. Jy weet, mense is wonderlike goed en baie mense gee altyd vir jou prys en eer en dis die mooiste preek wat ek gehoor het. Maar weet jy wanneer moet jy eintlik op jou agterhoede wees? Is wanneer iemand na jou toe kom en sê, Rian, jy weet mos ek is eintlik net 'n reguit mens. Ken nie daardie woorde as iemand 'n sin so begin, daai intro. Maar die oomblik wanneer iemand vir jou sê, weet jy wat, ek is eintlik net 'n reguit mens, ek wil jou nie seermaak nie, no pun intended, of ja, hierdie is ek kom met 'n eerlike plek uit, dan weet jy, hierdie gaan pyn. Jy weet somme, dit wat die ou vir jou gaan sê, gaan in die eerste plek seermaak, en op die tweede plek gaan hulle dit op 'n manier sê wat jou gaan breek. Hoe sê jy dinge vir mense? Is dit vir jou belangrik oor hoe jy met mense praat? Nie net wat jy vir hulle sê nie, maar hoe jy met hulle praat. En daarom vra ek vir jou vanmôre. Kan jy vir mense sê, volg my voorbeeld in hoe ek praat? Ons word uitgeskel en ons antwoord met seënwense. In hierdie vers in Spreuke 12 vers 18 tref my diep. Praat sonder dink kan soos dolksteke wees. Mense bring genesing, wyse mense bring genesing met hulle woorde. Is jou woorde salf of is jou woorde dolksteke? Tweedens, kan jy sê, volg my voorbeeld in my optrede? Hoor wat sê Paulus. Hy sê, ons word vervolg en ons verdra dit. Dis hoe hy begin. Hy sê, ons word vervolg en ons verdra dit. Ons sluk verskriklik baie ter wille van die evangelie, sê hy. Hy sê dan verder, hy sê, ons word beledig en ons bly vriendelik. Kan jy dit sê van jou lewe? Kan jy getuig en sê, ek word beledig, maar ten spyte daarvan bly ek vriendelik? Ek wil vir jy nog 'n aanhaling lees van Robin Sharma. En excuse, dis weer Engelse aanhalings. Weet nie hoekom ons vandag alles Engels nie. When all is said and done in life, no matter how much you have achieved, no matter how many cars you have, no matter how much money you own, the quality of your life will come down to the quality of your contribution to those around you. Maak nie saak in die lewe, wanneer die lewe eindig, broers en susters, gaan woon 'n begrafnis by. Ek weet nie wanneer laas was jy by 'n begrafnis nie, maar by 'n begrafnis word die waarheid gewoonlik van die valsheid geskei. Ons dominees het die opdrag en ons doen dit graag, want mense stap baie keer weg by 'n begrafnis en sê, joh, die dominee het vandag weer so gepreek oor hierdie ou, ek herken hom nie eers nie. Hy was nie die ou waarvan die predikant vandag gepreek het nie. Broers en susters, ons werk as predikante is om troos te bring en die mooi van mense te onthou. Maar jy sien, wanneer jy in 'n begrafnis is, en wanneer jy sterf die dag, is die nagedagtenis van jou, die verantwoordelikheid wat jy gehad het toe jy leef. Die dominee kan hoe mooi oor jou praat op jou diens, maar mense sal jou onthou vir wie jy is. En dan gaan dit nie saak maak, broers en susters, oor hoe baie geld jy in jou bankrekening het en hoeveel jy vir jou kinders nagelaat het nie. Dit gaan nie saak maak oor wat se karre jy gery het in die lewe nie. Dit gaan nie saak maak oor hoeveel huise jy het en hoe mooi huis jy by die strand het nie. Die enigste ding wat gaan saak maak, die dag as jy op jou sterfbed lê en jou kus lê, is die bydrae wat jy gelos het in die mense se lewens rondom jou. En daarom vra ek vir jou die vraag. Kan jy sê,
Volg my voorbeeld in hoe ek optree. Kan jy getuig en sê, ek word beledig, maar ek bly vriendelik? Is jy soos 'n landmyn? Iemand kyk net skeef na jou, en dan ontplof jy, en dan is dit net skrapnel, die hele wêreld. Weet jy wat is die goue reël in die Bybel? En ek wil dit vir jou lees in twee teksgedeeltes. Weet jy wat word beskou in die bergrede as die goue reël wat Jesus stel vir 'n gelowige lewe? Hy sê in Matteus 7 vers 12: Alles wat julle wil hê dat mense aan julle moet doen, moet julle aan hulle doen. In Lukas. Lukas sê vir ons in hoofstuk 6 vers 31 sê hy: Behandel ander mense soos julle self behandel wil word. Vra weer, stel jy die voorbeeld, en kan jy vir mense sê, volg my voorbeeld? Derdens, kan jy vir mense sê, volg my voorbeeld in hoe ek liefde uitleef? Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Kan jy vir mense sê, volg my voorbeeld in hoe ek liefde aan ander mense uitleef? Hoor wat sê Paulus. Hoor hoe beskryf hy dit, hy sê hier in vers 15, hy sê, deur die verkondiging van die evangelie is ek in Christus julle vader. Hy sê vir hulle, julle het baie leermeesters, sê hy vir hulle. Nou broers en susters, ek dink ons leef in die era waar ons die meeste geestelike leermeesters het wat jy kan kry. Al wat jy hoef te doen is om op sosiale media aan te gaan. Ek wonder hoeveel geestelike boodskapies ontvang jy elke dag. Hoeveel WhatsApps luister jy van dominees en pastore en sommer net mense wat mooi boodskapies elke dag vir jou stuur. Dis geestelike leermeesters. Maar hoeveel geestelike vaders het jy? Hoeveel mense het jy wat omgee vir jou geestelik? Hoeveel mense het jy, want is makkelijk, en hy sê hier vir hulle, julle het baie mense wat die evangelie aan julle verkondig, party beter as ander, party slechter as ander, party meer in die kol, ander mis die teiken, maar hoeveel wat hier die evangelie aan julle verkondig, gee aan jou om, soos een familielid? En dan sê Paulus, ek is julle vader, ek het julle lief, soos my kind. Die story word vertel van 'n klomp sakemanne wat een keer in Chicago by 'n kongres was. En hulle vertel toe, hulle moet 'n vlug terugkry na New York toe. En terwyl hulle in Chicago is, gaan die kongres 'n bietjie later aan en hulle kom op die lughawe en hulle is laat. En so storm hulle om die vlug te kry. En terwyl hulle so hardloop, is daar 'n jong vrou wat appels verkoop op so 'n tafeltjie hier in die gange. En hulle hardloop per ongeluk hierdie tafel raak en is net appels die hele wêreld vol. En omdat hierdie sakemanne haastig is, hardloop hulle almal om die vlug te kry en een ou stop. En hy sê toe vir sy ander collega's, hy sê, vat julle die vlug, ek sal die volgende een kry. En hy begin afbuk, en hy begin die appels optel. En soos hy weet in die lughawe, is dit die hele tyd 'n gewarwoel, en die mense kom en hulle gaan, en hulle skop die appels, en hulle trap hulle, en hy sien hoe knees hulle dit, en hy bly stil, en hy begin optel. En soos hy optel, sien hy die vrou, weet nie waarom te vat nie. En hy kom toe agter, sy is blind. En so tel hy toe al die appels op. En toe hy uiteindelik al die appels op die tafel neersit, sê hy vir haar, ek sien dat 'n klomp van jou appels geknees is. Ek wil hulle graag by jou koop. En sonder om iets te sê, sit hy geld in haar hand. En hy sien die verbaasde uitdrukking op haar gesig. En terwyl hy so wegstap, hoor hy die vraag: Meneer, is jy Jesus? Vir wie was jy al Jesus in jou lewe? Kan jy vir mense sê, volg my voorbeeld in die uitleef van liefde? En laastens, kan jy vir mense sê, volg my voorbeeld in geloof? Nou broers en susters, ek wens met my hele hart vanmôre dat ek hier kon staan en vir u kan sê, my geloof is altyd 'n bastion. Ek wens vanmôre dat ek hier kon staan en vir u sê, ek Rian van Sail twyfel nooit. Ek wens dat ek hier vir u kon sê vanmôre, ek raak nooit angstig nie. Ek wens dat ek vanmôre hier voor u kan staan en vir u kan sê dat ek nooit in my lewe bang is nie of twyfelagtig is nie. Dit sal 'n infame leuen wees as ek dit probeer doen. Ek wens ek kan vanmôre vir u sê dat ek nooit foute maak in geloof nie en nooit sonde doen nie. Maar ek dink ek is 'n groter sondaar as enigiemand wat hier sit vandag. Hoor wat sê Paulus. As hy praat oor geloof.
Hy sê, dit lyk vir my, God het ons, die apostels, die laaste plek in die ry gegee. Paulus sê, Here, is amper asof jy wil uitroep, hoekom? Hoekom kom die verkondiging van die evangelie, waarom kom Christen wees, Here, teen hierdie prys, dit voel asof ek laaste in die ry gestaan het. Hy sê, asof mense ons tot dood veroordeel het, asof ons 'n skouspel geword het vir die wêreld. Wat doen 'n mens wanneer jy so voel? Want jy sien, jy is nie 'n voorbeeld vir mense in geloof, wanneer jy altyd voorhou, dat jy al die antwoorde het, dat het altyd met jou goed gaan nie. Daar word 'n storie vertel van 'n vrou wat een keer Bybelstudie gedoen het, uit Jesaja 43 uit, en ek gaan nou vir u die gedeelte lees. Wat het Jesaja 43 uit Bybelstudie gedoen het, vers 1. En terwyl sy die Bybelstudie doen, begin sy bid en sy sê vir die Here, Here, wie is u? En terwyl sy die Bybelstudie doen, hoor sy die Here sê vir haar, my kind, ek is. En sy vra vir my, Here, maar wat beteken dit as hy sê, ek is? En die Here antwoord haar, hy sê, ek is liefde, ek is vrede, ek is genade, ek is vreugde, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe, ek is die verlosser, ek is die krag, ek is die skepper, ek is die begin en die einde. En die vrou begin trane oor haar oë kry, en sy sê, Here, ek dank u dat u dit is, maar wie is ek? En hy antwoord, hy sê, jy is myne. Jesaja 43, luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, ek verlos jou, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Jy sien, om 'n voorbeeld in geloof te wees, beteken nie, dat jy hoogmoedig moet wees en vir almal die beeld gee dat alles perfek is in jou lewe nie. Om 'n voorbeeld in geloof te wees, is om in afhanklikheid van Jesus te leef en te getuig hoe afhanklik jy van sy genade in jou lewe is, in die donkerste oomblikke van jou lewe. Om te erken dat ek nie okay is nie, maar dat ek aan Jesus vashou en dat ek weet, daarom sal ek okay wees. Ek sluit af vanmôre met die eenvoudige vraag, kan jy sê, volg my voorbeeld? Kan jy vanmôre hier uitstap en in die wêreld gaan getuig en sê, volg my voorbeeld in hoe ek praat, volg my voorbeeld in hoe ek optree, volg my voorbeeld in hoe ek liefde uitleef, volg my voorbeeld in hoe ek vashou in geloof in Christus, al is het donker om my. Amen. Kom ons bid saam. Ons Here God, as ons vanmôre hier uitstap, is ons U verteenwoordigers. U naam kleef aan ons, Here. En daarom bid ons vanmôre, dat U ons bewus sal maak, ons gedagtes sal fokus. Here, in hierdie vraag, warm genoeg in ons harte sal het brand, dat het ons eintlik ongemaklik maak. Mag ons hier uitstap en ons eie lewe in oogskou neem en vra, kan ek vir mense sê, volg my voorbeeld? Amen. Kom ons sluit vanmôre af met lied 464 en ek wil vra dat ons vanmôre net die vierde vers sal sing. Ek wil vir u die begin lees van die eerste vers. Die eerste vers sê, o Heer my God, as ek in eerbied wonder en al die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde sterre wolke, hoe jy dit elke dag so onderhou, dan moet ek juig, my redder en my God. En dan sluit ons af met die vierde vers, en ons sing net die vierde vers, se belydenis, dis 'n getuienis. U maak ons deel van al die grootste werke. U broers en susters, is deel van die groot werke van die Here. Kom ons gaan leef dit. Kom ons sluit af vanmôre met lied 464, die vierde vers.
genade van God ons Vader, die liefde van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u wees en bly. Amen.